Goeiemôre en wat 'n lekkerte om vanoggend weer saam met jou 'n gedagte of twee te deel. Nou ons is hier by die einde van die jaar en ek weet daar's soveel dinge wat in ons kop rondmaal van wat jy kon gedoen het, wat jy moes gedoen het, wat jy nie gedoen het nie. Nou, ek wil sommer 'n eenvoudige voorbeeld gebruik. Hoeveel van ons mors tyd omdat daar soveel dinge beskikbaar is waarmee ons tyd kan mors? Dink wat gaan jy doen as vanaand die krag uitskop? Jy het niks om te doen nie, jy kan nie kos kook nie, behalwe as jy gasstoof het. Jy kan nie televisie kyk nie, jy kan nie op internet gaan nie. Wat sal jy doen as die krag uit is vanaand en jy moet rustig raak by die voete van God? Is dit miskien tyd dat ons meer tyd maak om net rustig te raak, diep asem te haal en ons lewe te bedink en te sê, is ek regtig besig met waarheen ek op pad wil wees? Gaan ek dit wat ek nou doen, gaan dit my bring by die punt waar ek wil wees? Of as ek besig met 'n wilde jaagtog van al die dinge wat ons besig hou. My raad aan jou is, vat tyd, haal asem, maak tyd vir God. Dis amazing. Geniet jou dag.